Jou daaglikse CLF inspirasie. Jesus gaan hemel toe. Terwyl hy hulle seën, het hy van hulle af weggegaan en is hy in die hemel opgeneem. Lukas 24 vers 51. Nadat Jesus sy werk hier op aarde voltooi het, het hy opgevaar na die hemel. Hy het vir die laaste keer met sy disippels gepraat en hulle geseën. Wat beteken dit as die Here iemand seën? Dit beteken dat die Here net die beste vir so iemand wil gee. Ons lees dat die disippels teruggegaan het na Jerusalem, waar hulle by die tempel vir God geprys het. Nou kan ons vra hoekom Jesus dan opgevaar het na die hemel. Hy kon mos hier op aarde gebly het om mense te leer hoe om kinders van God te word. Maar in die Bybel lees ons dat Jesus in die hemel moes gaan woon om daar vir sy kinders plek te maak. As ons, as sy kinders eendag sterf, sal Jesus self vir ons kom haal. Ons kan verseker weet dat daar in die hemel vir ons 'n plek sal wees. Kom ons bid saam. Dankie Jesus, dat U ook vir my plek in die hemel voorberei. Amen.